Goeiemôre, Dr. Matt wat praat. Ja, dit is Vrydag. Ja, die jaar het op 'n eind gekom. En nou is dit ook so dat ek nou vanoggend my voorlaaste boodskap buite my Kersboodskap en my nuwejaarsboodskapie wat ek vanoggend vir u bring. Die jaar is op 'n eind. Maar ek wil vir u sê dat dit was 'n wonderlike jaar. Jesus het ons in hierdie jaar beskerm. Hy het ons bewaar. Sy seëninge was oorvloedig oor ons. Hy het ons geseën met sy grootheid en sy liefde en sy genade en hy was altyd maar net daar vir ons. Nou wil ek vir u sê, u moet 'n wonderlike feesgety ervaar. 'n Christusfees, 'n tydperk wat ons die geboorte van Jesus gaan herdenk, maar weet verseker in hierdie tydperk dat jy net by Jesus moet skuil, onder sy bloed moet bly en dit ek kyk uit om weer met u te gesels in die nuwe jaar. So 'n wonderlike tyd vir u. Wees geseënd, wees gegroet in die wondernaam van Jesus. Herlewingsgroete.